en kuberafknouery. Navorsers het gekyk na hoe tieners sosiale media soos Facebook, Instagram en Twitter gebruik. Hulle het gevind dat baie tieners mekaar aanlyn boelie. 'n Meisie, ons noem haar Linda, was by 'n konsert vir haar verjaarsdag. Skielik het sy baie selfoonboodskappe gekry. Die boodskappe het haar beledig en gedreig. Een boodskap het selfs gesê dat iemand haar na die konsert gaan seermaak. Dit het nooit gebeur nie, maar Linda het baie bang en hartseer gevoel. Later het mense ook lelike dinge op haar Facebookblad geskryf. Linda het met haar ouers gepraat. Hulle het die skool gebel, maar die skool het nie geweet hoe om te help nie, want daar was nie 'n plan vir kuberafknouery nie. Linda het toe 'n beraader gaan sien. Die beraader het gesê sy moet die boelies blokkeer. Sy het haar sosiale media rekeninge uitgevee en haar telefoonnommer verander. 'n Paar maande later het 'n vriend ontdek dat tieners wat sy geken het aan die boelie deelgeneem het. Hulle het moeilikheid gekry en toe gedink Linda het hulle verklap. Navorsers sê skole moet 'n plan hê om tieners te help wat aanlyn geboelie word. Wenke om kuberafknouery te voorkom. Praat met jou ouers en onderwysers. Druk die blokknoppie. Neem en stoor skermskote vir bewyse. Moet nie persoonlike fotootjies rondstuur nie. Kies goeie vriende. Moet nie ander met jou woordjies seermaak nie.